is 10 wedlopen in 1. Hulle sê, hekkie is net so vrou mens, jy moet hom al die aandag in die wereld gee, want as jy dit nie doen, dan kan jy op jou maag eindig. Skoot wat klap is, Kobus Kooman wat nie baie goeie wegspring gehad nie, dis Wimpie Nel wat baie goed hardloop en ook in die binnenbaan, het ons vir Johan Nel, maar is nou Kobus Kooman wat voor en toe skuif, die baan baie nat, dat kan ons baie duidelik sien, maar is nou Kobus Kooman wat hierdie wedloop gaan wen, en dan ook Wimpie Nel wat deurkom, Wimpie Nel in die tweede plek, en dis 'n oorwinning vir Kobus Kooman in 'n baie goeie tyd, as mens in ag neem dat die baan so swaar en nat is. In die omstandighede kan Kobus Kooman baie tevrede voel. Hy sal moeilik by die Suid-Afrikaanse senior kampioenskappe geklop word. Sy pa het met sy vuiste gesels. Hy gesels met sy voete. Nou die gunsteling om hierdie wedloop te wen. Karen Wilkinson verlede Saterdag by die RAI 'n pragtyd aangeteken van 12,8 sekondes, maar ongelukkig die wind te sterk van agter gewees, handtyd aangeteken. En dan ander atlete wat hardloop in hierdie wedloop. Sherin van Aswegen, Lana Uys, Estelle Berg. En dan in die eerste baan, Rachel Hendricks. 100 meter rekkies vir vrouwe. Ja, nee John, ek dink Karen Wilkinson sal baie graag vanavond. En nadat die elektroniese tyd was Saterdag nie, vanavond vir eerste keer vrouwe word wat onder 13 sekondes in die 100 meter hekkies draai. Hierdie weer weet ek nie, dit is baie moeilik vir die hekkies atlete. Dit kan partykeer selfs gevaarlik raak, maar ons sal sien wat hier gebeur. Suid-Afrikaanse rekord 13,08 sekondes. Karen Wilkinson onmiddellik voor by die eerste hekkie en is ook Inge Mot Potgieter wat baie goed geplaas is. En kyk net vir Karen Wilkinson, sy is voor en is in die tweede plek Inge Mot Potgieter. Maar Karen Wilkinson wat hierdie wedloop gaan wen, gaan sy weer onder 13 kom, 13,20 sekondes. Een uitstekende tyd vir die fonds van die seisoen, Karen Wilkinson. Briljante tyd aangeteken deur Karen Wilkinson, die Noord-Transvaalse rekord 13,22 sekondes en wie weet Elma 'n nuwe Noord-Transvaalse rekord. Ja nee, dis baie moeilik. Kom ons kyk gou vir daarsin na hekkie. Karen 'n baie sterk atleet, baie mooi lig sy knie hoog in die leibeen, sy vinnig kan aftrap en sweepbeen wat baie goed oorkom. Sy verhoog, mors gat nie tyd deur onnodiglik hoog deur die hekkies toe gaan. Dis nou al heep amper op dieselfde posisie bly as sy letterlik hier oor die hekkies lê. Baie mooi oorwinning deur hierdie atleet. 'n Splinternuwe Noord-Transvaalse rekord vir Karen Wilkinson. Inge Mot Potgieter 'n baie goeie tweede plek, Lana Uys derde en dan die atleet in die vierde plek, Sherin van Aswegen. Bram de Plooy, 'n uitstekende verspringer naas François Fouché, die beste verspringer in Suid-Afrika. 'n Man wat al 'n hele paar keer oor die 7-7-0 gespring het. Hier kom die rooi kop, lekker hoë knieën, baie spoed. Prachtig, prachtig. Lekker hoë knieën, die man is absoluut voet in die hoek hier naar die plank toe. En hij trap af, ligt die bors op. Baie mooi stem. Etienne Labuschagne is natuurlijk ook een man, John Shaw, daar uit die oefenkamp van Bram de Plooy. Al bij mannen wat deelop onder de handen van Johan Kloete. En zelf een man wat baie goed op die plank is, baie lig en baie vinnig weg van die plank. Een mens wonder net altijd of hierdie nieuwe stijl broeken baie bijdra. Ik weet niet, ek is maar een oudtijdse oud. Dit voel vir my mos maar of hy ouse bene een bietjie beklim. Maar die mannen verkiezen met de draad, dat hulle seker een bietjie seker voel. Kom eens kijken wat maak Ethien of hij diezelfde spoed kan handhaven als Bram daar op die plank. Rol terug, concentreer, lekker diep. Dit is wanneer hulle visualiseer. Hij denkt nu hoe hij die plank moet slaan en wat hij alles in die lucht moet doen. Hier komen en die mensen klap lekker aan de vrouw. Beetje voorhoor, maar een baie mooi sprong. Ethien Labuschagne, lekker veerkrachtig. Kijk hoe wip hij zo aan gehardloop kom. Lekker lang tree. En dan maak hij op een sip high plank trap. Maar die kop is bietjie voor oor en dan. Die winner vanavond, Ethien Labuschagne. Nou eerst komende zaterdag is François Fouché weer terug. En dan gaan die haren waaien in die verspring van Maas.
a great race. En ek dink baie belangrik, Elma, die wegspring vanavond. Beslis, John. Jy weet, Karen Kreef was nog altyd 'n baie goeie wegspringer geweest, want sy is 'n baie sterk atleet. En jy weet, sy is nou wel nie sterker op haar wegspring nie. Sy is die atleet wat meer spoed uithou, dis hoekom sy ook so goed is in die 200 en in die 400. Maar nou dat Karen Kreef daardie oorgang tussen na wegspring en spoed bemeester het, kan ons vuurwerke verwag. Karen Kreef wat weer 'n baie goeie wegspring gehad het en die wedder Klerk is agter. Gaan Karen Kreef en daar is slag, maar hier kom die wed. Die wed nou met daar 'n poging. Dis Karen Kreef, sy sit net voor en hier kom die wed. Karen Kreef gaan wen, sy wen in die tweede plek, die wedder Klerk. En is Yvette Klerk wat haar hart geval het, maar weer eens een schitterende wedloop van Karen Kreer. En ek wil my verstout om te sê, sy die wedloop gewen. Ja, dit het gelijk of hier sy so kort op voor is, of dat ons eerste oor die wenpaal is. En die wet het wel baie goed opgekom teen die einde. Maar hier kan ons baie mooi en starige acties sien precies hoe hier die wedloop verloop het dan. Inderdaad, Karen wat baie vinnig daar. En dus kijk hoe sterk is sy hier die atleet. 30 meter is al baie ver voor. Haar spoed is ook baie goed, sy kap nie af en val voor en toe soos vroeger. Nou het sy arms baie beter naar voor en toe deurbring. En reg op haar bly het sy een baie langer tree aksie. Nou kan ons sien dat Yvette wel begin en al die spoed uithou, maar is net te laat. Wel nee, laat ons wacht vir die uitslag. So gelijk. Karen Kreer wat vanavond wen, sy reken af met Yvette Klerk, Marlies Koester in die derde plek en die vierde plek wat aan Karen Wilkinson behoort. 8 atlete wat antree in die 100 meter vir mans, Bobby Tlapu, Nico Moller, Benny Buys, Jaapie van der Berg, Sullivan, Warren McCann, Marco Ols en Chris Netling. John Short, Marco Ols, ek dink hy is die gunsteling om te wen, want hy is die man met die beste wegspring. Man, dis nie noodwendig dat hy gaan wen nie, maar dis die man wat op Rustenburg gewen het en hy het raggies so goed weggespring en voorgebly hoor. Dis tussen hom en Benny Buys en Chris Netling, dink ek. Hier kom Marco Ols weer lekker los voor, hy moet nou net ontspanne bly. Marco Ols wat voor hartle verlede week een tijd van 10,63 en dan ook Benny Buys wat baie goed gepast. Benny Buys wat wen, Marco Ols in die tweede plek en een baie goeie tijd, 10,51 secondes en weer eens een baie gelijk op uitslag. Warren McCann wat in die derde plek gekom het, maar Marco Ols wat miskien hier in die einde deurgekom het in die wedloop gewen, maar ook Benny Buys wat baie goed gevaar het. Daar is een groot verbetering in Marco Olse laatste 50 meter. Kom eens kijken, gewoonlijk het hij een beetje stijf getrek hier zo, maar daar die oorwinning, vrijdag aan daar, Bristenburg het om die wereld goed te doen. Kijk hoe ver is hij voor, en Benny Buys daar in die derde baan, langs Nico Moller. Maar kijk hier, ik denk Marco Olse brengt dit huis toe. Benny Buys lijkt of hij voor is, maar hij is niet. Marco Olse, die diskant bij ons is voor. Marco Olse, hij het baie goed weggespring. Hij reken af met Benny Buys in die tweede plek, Chris Netling derde. En dan Warren McCann van die Randse Afrikaanse Universiteit in die vierde plek. Atlete wat die wereld ooit opgelever het, Edwin Moses, die amtelike verteenwoordiger van die wereldse atlete hier in Suid-Afrika met die Olympiese onderzoek. Hy is een van die bestes ooit en hy sal nou hier flissies sien hoe Dries Foster oor die 400 meter rekies hardloop. Die atleet naast aan die camera wat nou uit die beeld verdwijn, Dries Foster, die Suid-Afrikaanse rekordhouer, 48,46 secondes. Al 9 keer in sy loopbaan onder 49 secondes gehardloop en vrijdag aand in Rustenburg een tyd van 48,91 secondes. Ander atlete wat hardloop in die wedloop, Johan Jonker, François Boshoff, Gary Koker, Ferenc Pieterse, Koos Pretorius, Grant Roberts en Wian Huishamen. Dries Foster in die kleure van Yskor. Suid-Afrikaanse rekord 48,46 secondes en gaan hy vanavond daar in slag om onder 49 te hardloop. Een van ons groot atlete, vrijdag aand op Rustenburg het die 48,9 gehardloop. Saterdag by die RAE het die 100 meter gehardloop in 10,6 en van Warren McCann geklop. Vanavond hardloop hier voor Edwin Moses en sy pasritme is prachtig met die linkerbeen. Hy gaan links lei tot op die 6de hekkie. Dan gaan hy begin wissel, dan gaan hy rechts, links, hy is toekom. Kom ons kyk net hoe hardloop hy. Moses die eerste man in die wereld om dwars die te hardloop met die 13 pasritme. Hier kom Dries, sy ritme daar gaan hy rechts vir die 6de hekkie. Nou moet hy weer links gaan. As hy net hier die ritme kan bouw, dit lyk goed. Dit lyk goed. En nou moet hy weer rechts gaan. Sonder om te slaag hy, baie mooi, hy het een prachtige ritme. Een stel hekkies wat oor by Dries Foster, hy is ook bykie gewijfel hier oor die laaste hekkie. Johan Jonker in die tweede plek, kom ons hou die tyd op, 47, 48, 49. Hy gaan net nie daar in slag om onder 49 te hardloop nie. Maar ek dink hy kan nogthans baie tevrede voel, dit is een baie goeie tyd. Dries Foster in die kleren van Yskor. Al wat hierdie man nodig het, is competitie. Johan Jonker in die tweede plek,
Maar ons verneem op die baan is Daryl de Kok gereed om met die spiesgooier Tom Petranov te gesels. Tom Petranov.